Ok, hierso het ek nou die aktiwiteit ontleed toetspunte en ek het net random kindersname met hulle toetspunte en hieronder is 'n paar vragies. So punt wat die meeste voorkom, dit weet jy nou, is mode. Ok, onthou Shona, die wat in die mode is, dit wat die meeste voorkom. Ok, ek sê mode, ek selekteer my range, ek druk enter. Ok, 76. Dan vra hulle hierso die mediaanpunt. Nou, weer eens, ons verwys terug na wiskunde toe. Modus is een wat die meeste voorkom, mediaan is die middel, en gemiddeld is dan nou die average of die gemiddeld. So kom ons doen gou eers die average of die gemiddelde punt. Jy tik in is gelyk aan average, jy selekteer jou hele range en jy sê enter. Nou sien ons, ok, die gemiddelde punt is 63,3, wat ook al. Die mediaanpunt is dan nou die middel tussen die hoogste en die laagste punt. Nou jy hoef nie te gaan en alles te gaan sorteer en soos wat jy in wiskunde doen nie. Onthou, ek het vir julle gesê, ons doen Excel, ons doen RTT, ons is lui. Ons het nie tyd vir ekstra werk nie. So ons sê is gelyk aan, en kyk net gou-gou mooi hoe word hy gespel. Dis median in Engels. Dubbelklik op jou funksie, jy selekteer jou range en jy sê enter. Ok, nou kan ons sien, right nou, 70 is die middel. Dit wil sê, in die middel tussen die hoogste en die laagste punt. Kom ons doen net hierdie laaste enetjie ook maar net vir die wis en die onwis. Nou vra hulle hierso die verskil tussen die gemiddelde punt en die mediaanpunt. Dis maklik, dis 'n normale formule. Verskil beteken minus, so ons sê is gelyk aan. Jy weet, met 'n aftreksom staan jou grootste getal altyd eerste, so ons sien ons mediaanpunt is 70. Okay, 70 minus die gemiddelde punt, en daar kry ons 6,7. Simpel, maar ja, hy volg op die vorige antwoorde. Kom ons sê hier enetjie, ons verander aan ons datareeks. Dis ook hoekom ek vir jou sê, gebruik selfverwysings. Kom ons sê ons verander daai ene na 20 toe. En ek hou gou my antwoorde hier dop. Kyk hoe verander al my antwoorde. Ok, selfverwysings is baie, baie belangrik. Moenie dit self gaan intik en sê is gelyk aan 61 minus 60,7 nie. Sê is gelyk aan, klik op jou selle en daar het jy jou antwoord en hy gaan outomaties ook update sodra jy enige veranderinge maak.